Kyk net, se gewilde seepie Villa Rosa is op soek na 2 nuwe sterre. Die kompetisie is al deeglik aan die gang en vind landwyd plaas by verskeie ATKV-oorde en feeste. Vanoggend hier op Kalklig het ons 3 Villa Rosa akteurs wat vir ons meer kom vertel oor die sterrejag en hoe dinge met die projek gaan. En ons verwelkom Therese Benadi, Marcus Moele en Jaco Vermeulen. Môre julle, baie dankie dat julle so vroeg hier is. Kom ons begin by jou, Therese. Hoekom het die projek ontstaan? Hoekom 'n sterrejag kompetisie? Weet jy, ek kom self van 'n klein plekkie af en mense is bewus daarvan dat daar mense met baie talent is in ons land wat nooit die geleentheid of die blootstelling kry aan ons bedryf as hulle wil die bedryf wil betree of voel hulle wil akteurs wees of iets nie. Veral die seepies, die mense kry, ons gaan mos maar baie na die feeste en goed en kry kontak met die mense en hulle sê vir mense hulle wil deel wees van die show, hoe raak hulle betrokke? En ons het net besef, ons het 'n geleentheid om dit te doen. Ons het 'n geleentheid om vir mense die kans te gee om die show na hulle te vat, om vir hulle te sê kom probeer as jy lus is om ons te ontmoet en as jy voel jy kan jou staal wys en jy talent, kom wys dit bietjie af en speel teenoor ons. So dis maar die dryf agter dit alles. Jakkie, jy soek 'n volwassene en 'n tiener. Die volwassen rol gaan meer nie permanente ding wees nie. Die persoon wat dit vind kry 3 maande kontrak. So dit is 'n lekker regtige intree vlak. Jy werk in die bedryf. Die tiener het ons op besluit, bloot omdat daar 'n mens soek altyd na 'n nice kind wat kan speel en dit gee so 'n nice dimensie aan enige program. So hulle wen 'n vakansierol. Dit gaan letterlik in 'n skoolvakansie wees. 2 weke wat hulle inkom en hulle ervaar op 13 of 14 jarige ouderdom hierdie ervaring om op die stel te wees met die kameras en die ander akteurs en ek dink vir hulle is dit 'n great geleentheid en dalk 'n eerste treukie na 'n loopbaan vorentoe. Ja. Hoe hulle speel teenoor julle in hulle audisies? Hoe ervaar julle dit? Ek love it, dit is fantasties want ek meen dis uit die boks uit. Dis nie karakterwerk of voorbereide werk of iets soos jy weet nie wat stap deur die deure nie en jy weet jy vat dit soos wat dit kom en ek moet sê ek geniet dit nogal om saam met die mense te speel want hierdie keer is dit so, daai keer is dit bietjie anders, jy weet, so dis nooit 'n vasgestelde ding nie. Ek love it. Ek love it. Dit word opgeneem en later beoordeel. Gaan julle 'n televisiereeks hiervan maak ook? Weet jy, op hierdie stadium gaan ons dit sal baie baie graag wil. Ons gebruik dit op hierdie stadium maar op YouTube en op ons Facebookblad ensovoorts, waar ons die klips aan mekaar sit. Jaco edit dit alles vir ons baie mooi en dan kan mense daarna gaan kyk. Ja, so mense moet asseblief gaan kyk. Ons maak van elke geleentheid waar ons is, maak ons omtrent 3 of 5 minuut video wat ons die hoogtepunte en die snaakse goeders insit. So die mense kry daarmee 'n geleentheid om hulle self te sien wat hulle gedoen het daarso by die plek waar hulle audisies gedoen het. Therese, jy's 'n opgeleide aktrise. Vind jy dit nie bietjie irriterend dat mense nou in 'n realiteitsreeks kan speel en dan kan hulle doen wat jy geswat het om te doen? Weet jy, ek doen nie, want ek dink die tye het so verander. Dinge het baie meer kommersieel geraak en ek dink die feit dat jy iets nie geswat het nie beteken nie dat jy nie talente daarvoor nie. Ek dink is onregverdig om iets so wyd soos 'n televisiebedryf te beperk tot iemand wat 'n graad agter hulle naam het. Ek dink regtig vir jy gaan jouself in die voet skiet as jy dit doen as 'n vervaardiger, want ons ongelooflik baie talent en baie mense met daai X-faktor daar buite. En ek enige iemand staan op dieselfde voet en enige iemand verdien daai kans. En as ek net iets mag bysê daarso, ek dink by Vryfees was ons by die Kaliman gewees wat baie naby aan die drama departement was. En ek dink amper 30 of 40% van die mense wat gekom het vir audisies was drama studente. So die audisies is glad nie gesluit net vir mense wat nie in die bedryf is nie. As jy 'n graad geswat het, as jy drama geswat en jy wil kom deelneem, jy is absoluut welkom en dit is oop vir jou om ook te kom deelneem aan die audisies. Julle was nou al by Annie Bos en by die Vryfees. Wat is die kwaliteit van die mense wat julle al tot dusver gesien het? Ek moet sê Annie Bos het my verbaas met die vlak van talent wat ons gesien het. Natalia was vir my nog steeds goed gewees, maar ek het nie gevoel, jy weet, iemand het my weggeblaas met 'n audisie nie. Maar Bloemfontein het my vriendelik verras. Ons het uit Bloemfontein het ons 'n hele paar nice mense gekry. Ja. Wat is mense se reaksies as hulle sien julle is by 'n fees en dat hierdie kompetisie nou plaasvind? Is hulle bietjie starstruck om met julle teenoor julle te speel of neem hulle dit in hulle stride soos hulle sê? Is tog die mense raak so op hulle senuwees as jy sien hoe hulle sit en bewe want ons baie van die goed, ons het verskillende tonele wat hulle kan doen en ons wynglase wat hulle kan vashou. Dit is net te bewe. Maar dit is soveel pret om te sien mense se reaksie as hulle instap en hulle kan sien hulle speel teenoor ons, maar ons stel hulle so op hulle gemak. Goed, dit is baie informeel. Jy weet jy het kans om eers te oefen en goed, maar ek dink mense is mal oor die geleentheid om dit te doen. Geniet julle dit? Is dit lekker om saam met die mense te verkeer? Baie. Ek dink dis 'n ding wat ons baie mis is
omdat ons so baie in die studio is, ja. die tye wat jy kan uitkom, en net bykie ook ons routine breek, dit is so lekker om soontoe te gaan en die hele stel op te stel en die mense reg te kry en in te skryf en hulle te help deur die woorde en daar te sit en regtig net bykie ons routine ook te breek en aan die ander kant daarvan te kom en te sien, want een mens is verbaas die hoeveelheid mense wat opdaag, die hoeveelheid mense wat daar kom en dan besef ons ook, maar mense kyk en hulle geniet dit en dit is vir hulle regtig 'n groot event om daartoe te kan kom en saam met ons op die stel te wees. So dis vir ek geniet dit verskriklik baie om dit te doen. En ons doen alles self, van opslaan tot alles, die hele konsep van sy oorsprong tot die uitvoering daarvan is ons by betrokke. Ja. So ons is die ouens wat in die kar ry en die stelle gaan bou en die audisies doen en alles doen. So dis regtig hands-on, is baie lekker. Ja. Ja. Dat is daar seker baie van ons kykers wat nou gaan, waar is die volgende audisies? Waar is die volgende audisies? Geef ons asseblief daar inligting. Buffelspoort 10 Augustus. So, en ons sal ook die inligting op ons Facebook bladsy sit sodat die kykers kan sien precies wanneer en waar en so voort. En tot wanneer hou dit aan? Ons hardloop tot einde Februarie, wat ons groot finale is, wat ons dan nou die laaste mense sal kies om op die show te kom, maar ja, tot einde Februarie. Maar die laaste audities, excuse, is die 8de Januarie in Hartenbos. Okay. Wie soek julle? Wie is daar mense wat julle soek, die volwassene en die tiener? Ek wil graag dit sê, want ons sien baie nogal kinders, of nie kinders nie, jong mense, wat ons, of wat ek nog min van gesien het, en ons advertentie sê dit, of jy in die skoolbanke sit, en of jy agter die kospotte staan. Wat ek mis is, ek soek 'n ou tannie, ek soek 'n ou tannie of 'n ouer oom, wat 'n audisie kom doen. Ons het al so 2 of 3 gehad, en dit is fantasties om hulle te sien. Ek meen, as jy nou 60 jaar oud is, en jy voel hierdie geleentheid het jou gemis, die eerste 60 jaar van jou lewe. Hier is dit nou, so kom asseblief vir daai audisie, maar enig iemand, ons soek van wat 14 jaar oud, 14 tot 140 as jy nog lewe. Ja. Enig iemand. Iemand met lekker spank en lekker lewensenergie. Ja. En die rol word vir daai talent geskep, ja, geskryf, so. Laaste bietjie raad vir hulle, wat moet hulle nie doen nie, wat moet hulle doen? Wees so natuurlik as moontlik. Onthou televisie is 'n baie intieme media. Ja. Ons, baie mense doen het verhoog opleiding en theaterervaring, dis nie 'n grootse ding om te doen nie. Ontspan, leer jou woorde, dit help jou, jy moet jou, ons tekste is allemaal op ons Facebook plat, leer die woorde, kom in, en wees net so natuurlik, maak asof jy nou met jou maaikie sit en gesels as jy jou audisie doen. Ek speel my hart uit. Dis wonderlik, daar het julle dit vir julle wat in die Annie Villa Rosa sterre jag wil deelneem, daar het julle nou julle inligting, waarvoor wag julle? Dit was 3 Villa Rosa sterre wat vir ons meer vertel het oor die Villa Rosa sterre jag audisies.